baie welkom. Kan jy glo dis alweer tyd vir 'n nuwe ritme digitaal. En dis vir my en Stefan en ons hele span wat betrokke is by ritme so 'n verskriklike voorreg om hierdie vir jou te kan doen en om dit te kan doen van ons kant af. Waar jy ook al is, dit is die lekker van ritme digitaal. Ek wil al soveel mense iewers in Suid-Afrika, watter provinsie dit ook al kan wees, soveel mense oor see, of dit nou die VSA is, en of dit nou Japan is, en of dit nou iewers in Afrika is, dit maak nie saak nie. Elke een van julle is verskriklik welkom. Vir jou wat in Pretoria omgewing is, wil ek uitnooi na ritme in persoon, elke Sondag aand by King Price in Menlyn Myn. Jy het nie 'n verskoning om net ritme digitaal te kyk nie, jy's baie welkom. Dis heerlike koffie en heerlike samesyn, elke Sondag aand by King Price in Menlyn Myn. En soos julle weet, die ritme is die woord. Dit gaan oor die woord. Dit gaan om die woord vir jou vars en nuut en aktueel te gee, dat dit regtig vir jou iets prakties, hande en voete in jou lewe beteken. En vanaand is geen uitsondering nie. So geniet dit verskriklik en mag dit regtig jou hart en jou lewe diep aanraak. Daar sê, goeiedag, ritme. Wat 'n voorreg, wat 'n voorreg. Mag die Here deur sy woord, sy gees ons lei. Saam met Johan, Mieke, die ritmespan, net 'n voorreg om elke keer saam met die Here se woord na te dink. Mag dit ons aangryp as ons ook vandag met mekaar stil staan by die vraag: wie is die Almagtige? Wie is die Here die Almagtige? En mag ons dit opnuut vars uit die woord uit leer ontdek. Here, maak dat ons u almag, u grootheid, u heiligheid vars en nuut sal ontdek. In Jesus naam. Amen. Dit is so, en reg ook, dat baie keer mense belangstel in die name van God. Ek sien dikwels op sosiale media sulke plasings, en dan word al God se name so gelys of getabuleer. En dan wonder ek altyd, hoekom word soveel van die belangrike name uitgelaat? Ek dink altyd aan Jesus self, wat so lief was vir die uitdrukking, die seun van die mens. Dit is so prominent in die evangelies, dat Jesus homself as die seun van die mens beskrywe, en dat min mense dit eintlik optel. Hierdie term wat met Daniël 7 in verband gebring word, wat dikwels ook in die boek Esegiel voorkom, as God Esegiel aanspreek as mense seun, word deur Jesus op homself van toepassing gemaak, dikwels, nee, wanneer die seun van die mens in Matteus 8 nie eers 'n plek het om sy kop neer te lê nie. Ek hoor van die seun van die mens wat op die wolke weer kom in Markus 14. Ek hoor van die seun van die mens wat kom om te ly. So Jesus word die seun van die mens wat ly, wat die Here is, wat weer kom. Maar dis nie ons fokus vandag nie. Ek sluit by jou aan by die groot term wat God gebruik om homself mee te beskrywe, soos wat Jesaja dit vertel. En ek lees saam met jou, en ek het sommer my Bybeltekste soos gewoonweg op my selfoon ingetrek. Ek lees saam met jou Jesaja 41 vers 4, waar die Here vra: wie het dit bewerkstellig? Wie het dit gedoen? Wie het die verloop van dinge van die begin af bepaal? Dit is ek die Here. Ek is die eerste, en wanneer die laaste dinge gebeur, sal ek nog die Here wees. Of Jesaja 44 vers 6. So sê die Here, die koning van Israel, sy verlosser, die Here, die Almagtige. Ek is die eerste, en ek is die laaste. Buiten my is daar geen God nie. Verskoning. En dan weer 'n keer Jesaja 48 vers 12. Luister na my Jakob, luister Israel, vir wie ek geroep het. Ek is die Here, ek is die eerste en ek is die laaste. Met my eie hand het ek die aarde se fondament gelê. Deur my mag het ek die hemelkoepel oopgesprei. Ek het hulle tevoorskyn geroep, hulle tot stand gebring. Die Here, die eerste en die laaste, die Alfa en die Omega, die taal van Jesaja, die taal van God wat alles is, wat
begin en einde en alles tussenin in die heelal in sy hande hou. En dan Openbaring, die boek Openbaring. Hoor net hoe begin Openbaring. Jy sal dit nie glo nie, luister mooi. Openbaring 1 vers 7. Let op, Christus gaan op die wolke terugkom na ons toe, en elke oog sal hom sien. Op daardie dag sal mense hom sien wat hom aan 'n kruis vasgekap het. Al die stemme op aarde sal kla omdat hulle dan voor hom as regter moet verskyn. Verseker sal dit gebeur. Ek is die eerste en die laaste, sê die Here God. Dit is hy wat is, en hy wat op pad wat was, en hy wat op pad is, die Almagtige. So ek hoor in Openbaring 1 vers 7 van Christus, voor wie almal gaan verskyn, en met eens is God aan die woord. Ek is die eerste en die laaste en die een wat weerkom. Dis die taal van Jesaja wat hier weer klink. En hoor hoe sluit Openbaring af, 22 hoofstukke later, vers 12. Toe sê die Here, let op, ek kom binnekort terug, ek bring my beloning saam met my, ek sal vir elkeen gee wat hulle verdien het, volgens alles wat hulle gedoen het. Ek is die Alfa en die Omega, ek is die eerste en die laaste. Ek is die oorsprong en die uiteinde van dit alles. En dan roep Jesus sommer net so uit in hoofstuk 2 vers 8, Openbaring 2 vers 8. Skryf aan die leier van die geloofsgemeenskap in Smyrna. So sê die eerste en die laaste. Ek was dood, maar kyk, ek leef tot in alle ewigheid. Die eerste en die laaste. Die groot taal van Jesaja, die groot taal van Openbaring, die taal op Jesus se lippe, die taal op God die Vader se lippe. Wat sê dit vir jou? Dit sê vir jou, God is die Heilige. Dit sê vir jou, Christus deel die troon met God. God is die Alfa en die Omega. Hierdie term wat 'n klompie kere deur Openbaring voorkom, sê vir ons wie Jesus en God is. Dit sê vir ons moet weet ons is in die teenwoordigheid van die lewende God, die God wat homself bekendstel as die Almagtige. Ja, ons het nou gepraat oor Jesus die seun van die mens, het ek begin. Ons het gepraat oor Jesus die eerste en die laaste wat tot in ewigheid lewe, en God wat daai term het, maar 'n term wat gereeld in Openbaring gebruik word vir God, is die term die Almagtige. Nou, die Romeine het graag ook na die keiser as die magtige, die Pantokrator verwys, die een wat die mag het in die Romeinse ryk. Maar wanneer God die Almagtige genoem word, is daar geen twyfel nie. Jahwe Sevaot in die Ou Testament, die Here, die Almagtige, die naam wat gereeld deur mense na verwys word, wanneer God se naam ter sprake is. Maar dis die naam wat 8 kere deur die boek Openbaring weer klink. Kom ek lees saam met jou 'n paar voorbeelde oor hoe God aangespreek word as die Almagtige. Ek lees in Openbaring hoe die 4 lewende wesens uitroep. Die 4 lewende figure het elk 6 vlerke gehad. Oral op hulle, asook binne in hulle, was hulle vol oë. Sonder ophou het hulle dag en nag uitgeroep, heilig, heilig, heilig is die Here God, die Almagtige. Hy is en hy was en hy kom weer. Openbaring ken die taal van God as die Almagtige. Hoor net, Openbaring 11 vers 16. Dadelik het die 4 lewende, uit die 24 ouderlinge wat op die troon sit, voor God neergeval op hulle aangesigte. Hulle het gesê, ons is vol dankbaarheid teenoor U, Here God Almagtig. U is die een wat is en een wat was. U het U groot mag opgeneem. Nou heers U. God, die heerser, die Almagtige. So ek hoor in Openbaring in die hemel, dat God in die hemel aanbid word, by wyse van die term, die Almagtige. Ek hoor in Openbaring 15 vers 3, hoe die Johannes weer 'n keer in die hemel is. Nou hoor ek, hulle het Moses se lied gesing. Hy is God se knegt, dis ook die Lam se lied. Toe sing hulle, groot en indrukwekkend is alles wat U doen,
Here God Almagtig, U paaie is goed en regverdig, U paaie is die waarheid, U is koning oor die nasies. Dit is hy wat is en wat was en wat weer kom, wat elke keer die Almagtige genoem word. Teenoor die Romeinse keiser wat die mense in daardie omgewing geken het as die magtige baasspelerige heerser. Bely die Ou Testament, bely Jesaja en bely Openbaring keer op keer in aanbiddingskontekste. Here, U is en was en kom weer, word dit van Jesus bely. U is en was en kom weer, word dit van God die Vader bely en besing. Hoor net, Openbaring 16 vers 7. Ek het 'n stem by die altaar hoor sê, Here en Almagtige God, U oordeele is regtig waar en goed en reg. Ek het in hoofstuk 19 vers 6 hoor ek het ook die stemme gehoor van die soos 'n groot skare. Dit was soos die gedruis van baie water. Dit was soos die gedreun van baie swaar donderweer. Hulle het hard uitgeroep, Halleluja, die Here regeer, ons God, die Almagtige heers. Ons moet bly wees en oorloop van vreugde, ons moet hom eer, want die huwelik van die lam is hier. Wanneer die nuwe Jerusalem op die punt is om aan te breek, is daar 'n erediens in die hemel in Openbaring 19. En wat doen die kerk? Saam met die 4 lewende wesens wat die hemelse skare voorstel, saam met die 24 ouderlinge wat die hemelse kerk voorstel, is daar nou 'n hemelse huwelik. En hulle spreek God reg aan. Here God, U is die Almagtige. U is die Almagtige. En dan stap ek saam met Johannes deur die nuwe Jerusalem in hoofstuk 21 vers 22. En ek hoor, ek het nie 'n tempel in die stad gesien nie, want die Here God, die Almagtige, is die stad se tempel. Die lam is ook die stad se tempel. Die stad het nie meer die son se lig nie of die maan se lig nie. Die heerlikheid van God verlig die stad. Die lam is die lig, die lamp wat lig vir almal in die stad gee. Hoekom gaan ons deur hierdie name? Want net so belangrik soos jou en my naam vir ons elkeen is. Dis mos belangrik, ons elkeen het mos 'n naam. Dis ons identiteit. As mense vir jou vra, wie is jy, dan sê jy jou naam. En dan wil mense partykeer weet, waar het jy jou naam gekry? Wel, as jy 'n Christen is, as jy 'n gelowige is, en iemand vra vir jou, wie is die God wat jy aanbid? Dan weet jy, ek aanbid die Almagtige. Dis hy van Jesaja 41 en 44 en 48, van wie ons gelees het, wat is en wat was en wat weer kom, die Almagtige. Dis hy met wie die Openbaring boek begin in hoofstuk 1 en afsluit in hoofstuk 22. Dis die naam waarmee Jesus in hoofstuk 2 vers 8 na homself verwys. Dat hy is die een wat was en wat is en wat tot in ewigheid heers. Maar dit is veral reg deur die boek Openbaring dat die hemelse skares in aanbidding is. Ja, oor en oor. Dis 'n gesprek vir 'n ander dag, maar daar's 19 aanbiddingsliedere wat so deur Openbaring loop. En elke keer word God as die Almagtige aangespreek. En elke keer word hy as die Almagtige verheerlik. God is heilig. God is groot. God is goed. God is naby. God is liefde. God is die Almagtige. Wanneer die hemele sy naam uitroep in hoofstuk 15 en 17 van Openbaring, hoor ons dat die hemele begin rammel, soos in Jesaja hoofstuk 6, dat die hemelse tempelse skaniere amper uitval, soos die hemelse skare uitroep, heilig, heilig, heilig. Ons het nodig om God met groot eerbied en groot respek te nader. Ek sê altyd vir myself, die Here is nie my speelmaat nie. Die Here is nie iemand wat ek sommer so gou praatjies mee kan maak nie. Ek herinner my graag aan die woorde van die prediker in Prediker 4 vanaf vers 17 verder. Wees baie versigtig as jy na die huis van God toe gaan. Laat jou woorde min wees. Moenie te gou beloftes maak nie, want hy is in die hemel en jy op aarde. Ken jou plek voor God. Maar wat 'n veilige plek. Nie 'n plek van
vals vrees of skrikwekkende vrees nie, maar 'n plek van veilige vrees, heilige vrees, respek. Ons Here, hy is die een wat is en wat was en wat weerkom. So openbaar God hom. Dit is wie hy is, dis sy karakter, die een wat tyd en ewigheid oorspan. Hy is die een wat die Almagtige is, die aanvoerder van die hemelse leerskare, die een aan wie alle mag behoort. Dit is Christus en God die Vader. Dit is hy in wie se ewige Jerusalem ons sal gaan loop, daar waar hy die lig sal wees, daar waar hy die Almagtige sal wees, wie hy nou reeds is. Wat 'n troos, wat 'n vooruitsig, om te weet, jy en ek gaan bly in die teenwoordigheid van hom wat die Almagtige is. Ons kan dit nou al bely, ons kan nou al deel wees van die hemelse feeskoor. Ons kan dit nou al uitroep, Here, U die Almagtige, U heers. Nou kom ons doen dit. Here God, U is die Almagtige, van ewigheid tot ewigheid. U was, U is en U kom weer. Ons aanbid U, want U regeer van nou af tot in ewigheid. Here, daarvoor loof ons U. Amen. Vreugde om saam te reis. Mag jy beleef hoe goed die Here vir jou is. Mag jy saam met hierdie ritme ervarings belewe dat die Here vir jou sorg. Dankie vir die finansiële bydraes, dankie vir jou betrokkenheid met die verspreiding van die evangelie. Mag jy beleef, die Here God, hy is die Almagtige. Hy heers. Vrede vir jou. Sjoe, was dit nie baie spesiaal geweest nie. My hart diep geraak, my lewe diep geraak, ek vertrou dit het jou hart en jou lewe ook diep geraak, en dit is waaroor dit gaan, die woord suiwer en onverdund. Jy is baie welkom, dankie vir die wat reeds finansiëel betrokke is, baie welkom om ons te ondersteun en ons te help om hierdie net verder te vat en weier te versprei. Jy is so welkom, ook deur ons sosiale media te volg, Facebook en Instagram en wherever, en dan dit aan te stuur vir vriende en vir familie, dat hierdie boodskap nog meer harte en nog meer lewens kan raak. Jy is so welkom. Hoop jy het 'n fantastiese week.